Geliefdes in Heere Jesus Christus, hartelijk goeiemôre, waar ons ook vandaag die voorreg het om weer saam stil te raken rondom die woord van die Heere. Ons gaan net eerst ons gemeente se afkondigings hanteer en dan gaan ons met ons diens begin. Ons wil baie graag vir elkeen wat in hierdie komende week verjaar sê, baie geluk met die verjaarsdag. Mag dit een wonderlijke dag wees wat voorlee. Vele geseende jare, as ons onder andere kyk, Tannie Maisie Jones, wat 81 jaar oud word, ons wil vir haar ook in besonder sê, baie geluk met haar verjaarsdag. Dan, liewe gemeente, ons vra asseblief voorbidding vir die volgende persone, oom Marie van een juffer. Hy sterk thuis aan nadat hy ook onder sterk medikasie huis toegestuur is toe hy in die hospitaal was, onder andere met dikdarm en nier moeilikheid, maar ons dink in ons gebede aan oom Marie en ook waar hy opvolgtoets in die hospitaal gaan moet deurgaan. Ons bid vir oom Marie en ons vertrou ook dat die Here oom sal dra en sal gesond maak. Ons wil ook een besonder dink aan oom Leon Taljaard. Hy het die afgelope week een beroerte gehad en oom Leon is in Eugene Marais Hospitaal en ons bid ook vir hom wat op hierdie stadium siek is en ons vra dat die Here hom ook sal genees. Dan dink ons aan Tannie Hendrien Skoenbie. Tannie Hendrien is in die intensieve sorgeenheid in Montana Hospitaal met COVID-19. En ons wil in besonder ook vir haar bid dat sy spoedig sal gesond word. Ons dink aan Tannie Wilna Kemp se broer. Hy is by die huis, maar sy worstel ook maar nog met die nagevolge van COVID-19 en bloedklonte in die longe ensovoorts in die linkerbeen. So ons bid vir hom en vra ook dat die Here hom sal genees. Dan dink ons aan oom Paul en Tannie Liana Redlinghuis. Tannie Riana het die afgelope week haar broer aan die dood afgestaan en ons vra dat die Here ook vir haar sal vertroos in hierdie tyd. Dan, liewe gemeente, wil ons baie dankie sê vir almal se ondersteuning en boodskappe ook in die tyd wat Hetty nou siek was. Dit gaan met haar baie goed en ons is baie dankbaar ook dat sy so herstel het. Ons het echter ook die naweek verdere teespoed beleef waar my skoonpa geval het en as gevolg van die val het hy toe in die ongevalle eenheid beland van Kloof Hospitaal en daar het hulle toe agtergekom maar uit longontsteking en hom getoets vir COVID en die uiteinde van die saak is hy positief getoets vir COVID-19. So ons vra ook asseblief voorbidding vir hulle as gesin. Dan is dit ook altyd hartseer as 'n mens praat oor 'n aftreeoord en ons het al soveel keer gepraat oor Jacaranda Park. Maar weer eens is daar nog iemand wat COVID gekry het in Jacaranda Park en hoe hartseer is dit dat ons daaroor moet praat. En ons vra dat ons as gemeente ook vir hulle sal bid en sal vra dat die Here ook daardie persoon sal genees en vooral ook ons lidmate wat daar woon dat die Here hulle sal beskerm en sal bewaar. Maar dan is daar ook goeie nuus vanoggend en dit is ons wil baie geluk sê aan een van ons ouderlinge, oom Pat Whelan en tannie Ronel Whelan, met die geboorte van hulle pragtige kleindogter Isabella. Liewe gemeente, ons wil dit graag net onder die aandag bring. Ons praat maar van tyd tot tyd noodgedwonge oor finansies en ons as kerkraad, dit was so wonderlik gewees, 25 November het ons vergadering gehou en ons het in ons begrotingsvergadering kon ons 'n gelykbreuk begroting op die tafel plaas, maar met die dat daar 'n tweede vlaag van hierdie koronavirus is en ons nie in die kerk kan kom nie, sal u sien op die afkondigings het aan die kerel dit vir ons so mooi uiteengesit.
Ons eredienst collecte vir die jaar was begroot gewees op 205.000. Maar, omdat ons nou nog nie in die kerk kon kom nie, begin ons al reeds hierdie jaar met 'n tekort. En ons vra net dat as dit moontlik is, dat u asseblief ook elektronies daardie dankoffer bydrae wat u in die erediens sou ingegooi het, kan oorbetaal asseblief as dit moontlik is. Maar daar is 'n ander manier ook. U kan vir Tannie Karel kontak en sy kan vir u 'n debietorderstelsel vorm stuur en u kan dit invul. Dis nou as u ook nie internetbankdienste het nie, maar u hoef nie self bank toe te gaan nie. Die gemeentekantoor gaan dit alles namens u hanteer. U gaan net die vorm invul wat aan die kerel dan vir u stuur. Maar haar selnommer is daar op die afkondigings. U kan gerus van hierdie diens gebruik maak. Die finansiële kommissie en diakonie moedig ook lidmate aan om hierdie stelsel te gebruik, want dit is baie, baie makliker, want dit verminder ons kontantdeposito's ook, wanneer ons in die kerk kan kom en sodoende die bankkoste wat so hoog is op kontantdeposito's. So help ons, skakel in by die debietorderstelsel of by die internetbankdienste, maar baie, baie dankie aan elke gemeentelid wat so getrou hulle bydrae ook gee. Ons waardeer dit ongelooflik baie en dankie dat ons ook op so 'n manier nog steeds daardie fondse kan gebruik om die woord van die Here te verkondig. Mag elkeen van ons dit beleef, dat ons ook in hierdie moeilike tyd met alles wat gebeur, ook hierdie storms wat nou besig is om in die noorde van ons land soveel oorstromings te veroorsaak, ons wil bid vir almal wat se lewens so ontwrig word en dat hulle ook die genade van die Here sal ervaar om ook in hierdie tyd dan in sy genade vas te kan staan met geloof wat aan hom verbind is. So, dis ons afkondigings vir hierdie week. Mag elkeen van ons so in die genade van die Here vas staan. Kom ons raak stil voor die Here en dan bid ons saam. Ons almagtige drie-enige God, wanneer ons stil raak en ons bid saam, is dit juis dat ons wil bid en vra dit ons hulp in die naam van die Here sal wees wat hemel en aarde gemaak het. En dat ons daardeur kan bely en sê, maar ons weet dat u genade, u barmhartigheid, u vrede van God die Vader, Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees met ons elke een is op hierdie oomblik. Maar dat wanneer ons aan die einde van hierdie diens die knoppie druk waar hierdie video dan geëindig word, beteken dit nie dat u hulp ophou nie. U is met ons elke oomblik van elke dag. En dat ons in die geloof vir u kan leef en u genade kan uitleef teenoor almal rondom ons. En dit is ons gebed dat ons elke een getrou sal wees om na u toe te kom, om u woord te bely, om ook in u genade te kan vasstaan. Ons vra dat u uit die woord uit met elkeen van ons sal spreek, dat ons getrou sal wees aan dit wat ons hoor, maar dat ons ook dit wat ons hoor sal gaan uitleef, omdat ons aan u vashou en u genade wil bely. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Ons skriflesing uit die woord van die Here vind ons vanuit Matteus 9. Matteus 9 en ons gaan vers 20 tot 22 saam lees vanoggend. Matteus 9 vers 20 tot en met vers 22. En daar het 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, van agter gekom en die soem van sy kleed aangeraak. Want sy het by haarself gesê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. En Jesus het omgedraai en haar gesien en gesê, hou goeie moed,
dochter, jou geloof het jou gered, en die vrou het gezond geworden van daar die uur af. Geliefdes in Heere Jesus Christus, tot zover lees ons saam uit die woord van God, en as teksvers gaan ons stilstaan by vers 22. En Jesus het omgedraai naar gesien en gesê, hou goeie moed, dochter, jou geloof het jou gered, en die vrou het gezond geword van daar die uur af. Ons leef in baie moeilike tye op hierdie oomblik. As ons net hoor hoeveel mense se lewens word geraak deur hierdie pandemie. As ons nou sien hoeveel foto's word geplaas op sosiale media van hierdie storm, die sikloon wat deur Mosambiek beweeg het en wat besig is om oor die noorde van ons land ook plaas te vind. Ewige storms wat oorstromings veroorsaak, waar mense letterlik uit hulle huis uitswem omdat alles besig is om onder water te verdooi. Hoeveel van ons het dalk al as gevolg van gezondheidsprobleme alles wat ons het spandeer om net gezond te word, om die volgende doktersafspraak te kan betaal. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, wat is die antwoord vir ons in tye van krisisse? Want weet jy, dit is so skrikwekkend dat ons as mens, wanneer het met ons goed gaan, dan leef ons so makkelijk sonder die Here. Ons leef so baie makkelijk op ons eie kracht en ons eie insigte en ons gaan aan sonder om bekommerd te wees oor enig iets. Maar vandag is die vraag, is dit nie tyd dat ons vanuit die geloof moet lewe nie? Om so in die geloof vas te staan, dat selfs ons laaste sent nie 'n probleem is, omdat ons bekommerd is oor wat gaan ons hê môre om nie kos te koop nie. Maar ons leef in die geloof so vas, dat ons in die vertroue leef, maar God sorg vir ons, God dra ons, ja, deur die kragtige werking van die Heilige Gees, ervaar ons die teenwoordigheid van God elke oomblik van elke dag. Dit is so maklik om te sê, die Here Jesus Christus het vir ons in die kruis gesterf en aan ons die ewige lewe gegee, maar dit is asof ons leef een dag, ja, een dag as ons ons laaste asem uitblaas, dan is die ewige lewe van toepassing. As jy mooi geluister het na die korrels van die afgelope week, is vandag die Sabbat van die Here jou God, dan ervaar ons alreeds in die Sabbat om dagliks in die ewige lewe te leef en daarin rus te vind, sodat ons ook eendag daar die vertroue het, ons gaan die ewige lewe beerwe. Maar ons kan nou al reeds lewe, omdat die Here ons redder is, en ons ervaar nie vrede in die wêreld nie, maar juis in God. Ons gaan kyk na hierdie drie verse, en ons gaan twee gedagtes met mekaar wissel vandag. Die een is die bereidwilligheid om na Jesus Christus te gaan, maar in die tweede plek, hoe groot is God se vrede en sy liefde vir ons as mens. Dit is maklik om vir iemand te sê, lewe in die geloof, want soos ons tema ook is, gaan in vrede omdat jy glo. Dit is maklik om te sê, gaan in vrede. Dit is maklik om te sê, ja, hou goeie moed. Maar dit is juist die toets, is nie in goeie tye of voorspoedige tye nie. Dit is juist in tye soos wanneer Job op die ashoop gesit het en ja, selfs waar hy gewens het, hy kan nou maar doodgaan. Dit is tye soos waar Elia onder die besembos gesit het en ook daar eerder wou sterf as om aan te gaan met die lewe. Dit is in tye soos daardie
of tye soos nou waar ons in hierdie pandemie leef, waar ons as kinders van God vir mekaar kan sê, maar hou ons aan Jesus Christus vas en is ons bereid om na hom te gaan, om by hom ons troos te vind, om by hom vrede te ervaar. Hier in ons geleese gedeelte is 'n vrou wat deur 'n groot skare mense beweeg het om net by Jesus te kom. Sy het geglo, hy sal haar kan gesond maak. Ja, sy reputasie het om vooruit gegaan. Die wonderwerke wat hy gedoen het, het mense van gehoor en hulle het geweet, hy sal hulle gesond kan maak. Hy is dan die een wat blindes laat sien het. Hy is dan die een wat krepeles laat loop het. Hy is die een wat ook haar sal kan genees van haar kwaal. Hierdie arme vrou was al van al haar waardigheid gestroop. Wat sy nie al alles moes deurgemaak het nie, 12 jaar lank is sy al siek. En dit was in die Bybelse tyd 'n verskriklike siekte gewees, want as 'n mens kyk na Levitikus 15 vers 27, dan staan daar, en elkeen wat aan hierdie dinge raak sal onrein wees, die een moet sy klere was en bad, 'n bad neem, en bly tot die aand toe onrein. Sy is verwerp deur die samelewing. In Lukas 8 vers 43 staan daar, dat sy selfs al haar besittings uitgegee het aan geneesheere, net om gehelp te kan word om gesond te word. Hier staan sy nou bereidwillig, net om die Here se kleed aan te raak, die soem van sy kleed aan te raak, in die vertroue, hy sal haar kan gesond maak. Hy kan nie aan haar raak nie, want dan is daar die wet ook van Levitikus 15 van toepassing, hy sal onrein wees. Sonder dat hy eers weet, sal hy haar kan gesond maak. En stil hier in die skaar het sy beweeg, nader en nader aan hom, net om sy soem aan te raak. Sy moet na Jesus gaan om hier gered te word. Met watter skok gebeur dit? In Markus 5 vers 30 vra Jesus, maar wie het my aangeraak? Hier in hierdie skare met al hierdie mense rondom hom, onthou hy is besig om te beweeg na Jairus se huis waar Jairus se dogtertjie gesterf het. Hier is mense rondom hom, 'n skare. En tog vra Jesus, maar wie het hom aangeraak? En so kosbaar in ons geleese gedeelte staan daar in vers 22, en die vrou het gesond geword van daardie uur af. Die ander evangeliebeskrywing soos Markus en Lukas beskryf hierdie gedeelte ook, maar sy het onmiddellik gesond geword. Na al hierdie verwerping, draai Jesus om, en sy staan voor Jesus Christus, die almagtige God, vir wie niks onmoontlik is nie. Nou geliefdes in die Here Jesus Christus, dis ons volgende vraag. Hoe groot is God se liefde vir ons as mens? Hoe groot is God se genade vir u en my? As ons in ons geleese gedeelte kyk, dan sien ons, Jesus het nie vir haar kwaad geword nie. Hy het geweet, sy het hom aangeraak. Maar hy wou haar nie te min iets leer ook van geloof. Hier maak hy haar gesond, maar sy moet ook leer, maar jou geloof het jou gered. Jy het aan Jesus Christus vasgehou. Jy het na my gekom en kom genesing soek ook in my. As ons kyk na die evangeliebeskrywing volgens Markus 5 in vers 34, dan staan daar en hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered, gaan in vrede en wees van jou kwaal genees. Gaan in vrede en gaan leef. Gaan in vrede
en ontvang die seën van die Here. Gaan in vrede, wees gezond. Jesus het nie vir haar gesê, gaan weg en jy sal nog gezond word nie. Daar en dan het sy begin om van haar kwaal genees te word. Maar sy het gehoor, vrede gee ek vir jou, vrede wat alle verstand te boven gaan, vrede wat God alleen kan gee. Nou geliefdes in Here Jesus Christus, as ons na ons lewens kyk, as ons net luister na soos die inleiding van die preek vir ons gesê het, dinge wat besig is om rondom ons te gebeur, hoe moeilik dit is om staande te bly in die geloof, dan het ons nodig om vandag te hoor, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Vers 22 sê dit so mooi, jou geloof het jou gered. Geliefdes in Here Jesus Christus, wanneer ons oor vrede praat, dan soek ons baie dikwels ons vrede en voorspoed, geluk, in die wereldse dinge wat ons gelukkig maak. Het die Here se liefde dan vir ons so min betekenis gekry, dat ons in ons lewe selfs aangeneem het, alles moet maar net goed gaan. Ons het so gemakkelijk begin leef in een samenleving wat die Here eintlik dien. Maar vandag word die vraag vir ons gevra, hoe sterk staan ons in die geloof? Want weet jy, ons het ook die soem van Jesus Christus nodig. Hy het aan die kruis gesterf. As ons kyk na 1 Timoteus 2 vers 5 en 6, dan staan daar, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens is Christus Jesus, wat homself gegee het as 'n losprys vir almal, as die getuienis op die regte tyd. Een middelaar. Een middelaar wat vir ons intree by God die Vader. Een middelaar wat in die kruis gesterf het, sodat ons vandag kan leef. Een middelaar wat vir ons kom lewe gee, wat soos vir hierdie vrou gesê het, maar jou geloof het jou gered, en dis nie geloof wat gebou is op my keuse nie, dis nie geloof wat gebou is op my reaksie, omdat ek ja gesê het nie. Nee, dis geloof wat gebou is op Godse liefde, omdat hy my gekies het, hy my gered het, hy my opgetel het, hy my sondes vergewe het. Geloof wat geskenk is van God. Jesus Christus, die enigste ware middelaar, het die verhouding tussen mens en God herstel. En daarom het ons vandag geloof so nodig om met oorgawe te leef in Jesus Christus. Ja, die mens het weer die voorreg ontvang om na God te gaan sonder om bang te wees. Sonder om te vrees oor wat gaan gebeur. Om by die voete van Jesus Christus te kniel, om letterlik sy voete aan te gryp en daaraan vas te hou. Om met ons skuld daagliks na God te gaan, maar om ook daagliks die vrede wat God vir ons gee uit te leef en daarin te leef. Maar dan is die vraag, doen ons dit? Staan ons by die kruis van Jesus Christus en ons huil oor ons sondes? Of staan ons by die kruis van Jesus Christus en met ons lewenswyse, met die manier hoe ons leef, roep ons uit, kruisig hom, kruisig hom? Is die kruis van Jesus Christus vir ons nog die wyse hoe ons kan terugkom na God? Hoe ons ook hier die woorde kan hoor, dogter, jou geloof het jou gered, seun, jou geloof het jou gered.
dat die Here hier die vrouw wegstuur in ons gelezen gedeelte met daar die woorde, dochter, jou geloof het jou gered, want dochter, omdat hij haar God is, maar dochter, omdat zij sy kind is. Daarom, geliefdes in die Here Jesus Christus, ervaar ons dit nog in vandaagse tijd, dat ons ook so in die genade van God leef. Dat ons ook so vaststaan in die voorzienigheid van God. Dat die Here ons ook elke keer wegstuur met die woorde, jou geloof het jou gered. Maar dat ons elke keer wanneer ons van ons knieën af opstaan en die teenwoordigheid van God kan leef oral waar ons gaan, want ons is sy eiendom, ons is sy kinders. Is dit nie tyd dat ons meer geloof moet uitleef en minder in die wereld sal vaststaan? Dat ons ons vreugde, die vrede, die geluk, die blijdschap, ja, al die wonderlijke dingen wat ons mekaar so makkelijk kan toebid, eerder by die Here soek as in die wereld. Dat ons in daar die vrede van God sal leef tot in eeuwigheid, is dit die wonderlijke troos wat vir ons wacht nie. Maar dan moet ons ook vandag bereidwillig wees om in die geloof in Jesus Christus te leef, om na hom te gaan, ons skuld te bely, dat hy ons enigste toevlug sal wees, dat ons in vrede en genade en liefde, wat alle verstand te boven gaan, ja, in dankbaarheid vir die Here sal leef. Een lewe wat aan God behoort. Hierdie vrou het na Jesus Christus gegaan en sy het hier die wonderlijke woorde gehoor, dochter, jou geloof het jou gered. Geliefdes in Here Jesus Christus, gaan leef in Godse vrede, omdat u en ek glo. Gaan leef in Godse vrede, omdat ons sy genade beleef. Maar kom ons gaan leef in Godse vrede, omdat ons die teenwoordigheid van God ervaar, oral waar ons gaan. Ons dink so baie dikwels, God is net in die kerk. Daarom is dit belangrijk dat ons die kerkdeure moet oopsluit en kerk toe gaan. Maar daar waar u vandag in die huis is, daar waar u vandag na die boodskap luister, maak nie saak wanneer dit is nie. Godse vrede is met ons oral waar ons gaan. Maar mag die kerkse deure spoedig weer oopmaak, sodat ons as gemeente, as gelowiges, saam in die huis van die Here kan wees, om ook sy naam te loof en te eer. Maar is dit wat besig is om te gebeur, nie ook 'n toets vir ons geloof, om te kyk hoe vas staan ons in ons geloof nie? Leef ons nie te makkelijk met die wereld en gelijkvormig aan die wereld en dit wat die wereld ons bied. Kom ons leef vir die Here, die verlossing van Jesus Christus op ons harte geskryf, en ons gaan leef as kinders van God, omdat ons vrede ervaar, want ons glo in die almagtige drie-enige God. Amen. Ons almagtige drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, het is so kostbaar om u naam te kan bely. Het is so kostbaar om vir u dankie te kan sê dat ons aan u kan behoort. Heer Jesus, dat u in die kruis uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Sodat ons vandag hier kan sit en sê, ons word nooit deur u verlaat nie. Dat ons in u genade vas sal staan. Dat geloof vir ons sal wees soos 'n naalstring wat 'n baba in die lewe hou.
een naalstring wat voor een baba kracht gee om elke dag te kan aanhou en aanhou en aanhou en moet hou om staande te blijven. En dat geloof voor ons so daar die beeld sal wees. Ons bid vir diegene in ons gemeente wat ziek is. Heere, u ken elkeen, u weet wie het COVID en wie worstel met kanker en wie worstel met ander gezondheidsprobleme. U ken elke naam wat ons ook al vanochtend genoem het. Ons denk aan hulle wat ons niet van weet nie. Ons denk aan hulle wat na hierdie boodskap gaan luister, wat worstel met gezondheidsmoeilijkheid, maar wat ook hartseer is, wat een geliefde aan die dood afgestaan het. Ons denk aan hulle wat op hierdie oomblik vrees in hulle hart het, omdat hulle nie weet wat er kan doen. Ons denk aan gemeentes, kerke, wat bitter, bitter zwaar kry, omdat daar nie dienste gehou word nie. En die mens het makkelijk die gesindheid, maar ek kom nie in die kerk nie, waarom moet ek ook my dank offer gee? Maar vandag wil ons bely en sê, dankie Here dat ons redding, die feit dat ons as gelowiges u genade oor kan getuig en sê, u het ons gered, nie gebaseer is op dit wat ons doen nie, of wat ons kan verdien nie, want dan sou ons allemaal verlore gegaan het. Maar dit is gebaseer op die vrede wat u vir ons gee. Here Jesus, in die woorde dat u sê, maar jou geloof het jou gered, gaan in vrede, en dat ons letterlijk ook van daar die kwaal van die sonde genees is, omdat u aan die kruis gesterf het. Maar leer ons om dankbaar te wees, om opgewonden te wees, om u te kan dien. Ons bid vir ons kinders, wat so 'n groot uitdaging het in hierdie tyd, wat nie weet, wat gaan met hierdie skooljaar gebeur. Ons denk aan ons matrikulante wat wacht vir hulle uitslaa. Ons denk aan die universiteite waar daarvan die jaargroepe is wat al reeds gaan begin. Ons denk aan elke een wat in die uitdaging lewe daar buiten om staande te bly in die geloof. Maar vandag wil ons as gelowiges dankie sê dat ons ook kan opstaan en die selfoon kan neersit en die rekenaar kan afsit en die TV kan stop, maar dat ons kon hoor dat die genade van onze Heer Jesus Christus en die liefde van God onze Vader deur die krachtige werking van die Heilige Gees met ons elke een is oral waar ons gaan. En dit bid ons alles in die naam van Jesus Christus, ons enigste verlosser en zaligmaker. Amen. Geliefdes in Heere Jesus Christus, gaan leef in die vrede wat God aan u gee omdat u glo. Maar mag hierdie week een kostbare week vir elkeen van u wees, en mag u die genade van God beleef, oral waar u gaan. Amen. Tot ziens.